Gnade, Friede und Friede von Gott, uns Vater, in uns Herr Jesus Christus, in die Gemeinschaft von die Heilige Geest. Amen. Laat uns bidden. Heere God, U is licht. U het licht geskep en die wereld daaruit gemaakt. U het gekom, o Christus, lig van die wereld, sodat ons ook lig mag wees. Skyn die lig van u woord in ons harte, sodat die donkerte verdryf kan word, en ons in u beeld, in u ligbeeld, mag verander word. Amen. Liewe gemeente, ek lees een tekst oor lig. Lig wat vir ons skyn en wat deur ons skyn. Uit Efesiërs hoofstuk 5, die verse 1 tot 9. Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders en wandel in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het, en homself vir ons oorgegee het, as gawe en offer aan God, tot een lieflike geur. Maar hoerery en allerhande onreinheid of hebzig, moet onder julle selfs nie genoem word nie, soos dit die heiliges betaam, ook die gemeenheid en dwaase of lawe praatjies, wat nie pas nie, maar liever dank zeggen. Want dit moet julle weet, dat geen hoereerder of onreinige of onreine of gierig aard, wat de afgode die daar is, een erfdeel het in die koninkrijk van Christus en van God nie. Laat niemand julle met ijdel woorde verleid, want daardoor kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsamheid. Wees dan nie hulle deelgenote nie. Want vroeger was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en rein en waar is. Liewe gemeente, die apostel skryf aan die tweede generatie van christene. Die eerste geslag christene was niet bekeerd. Hulle het ervaar hoe hulle uit die ou lewe gered is en 'n omkeer ervaar het om 'n nuwe lewe as Christene te begin. Die tweede geslag het nou baie van hulle as Christene groot geword. Daar was geen plotselinge verandering. Wat is geloof nou? Dit is soortgelyk aan ons ervaring van wat het beteken om Christen te wees. Die apostel skryf vir hierdie gemeente, jy is so, nou leef so. Jy is 'n beeld van God, nou leef as nabootsers, as volgelinge van God. Kan die wereld in jou lewe sien hoe God is? Is jou lewe transparant vir Godse liefde? Julle is mense vir wie God lief het. Lewe nou uit die liefde van God. God is lief vir jou, sonder perke, sonder grense. In sy liefde het God jou die lewe ingeroep. In sy liefde gee God jou dagliks dit wat jy nodig het. God is lief vir jou, soos 'n pa, soos 'n ma lief is vir hulle kinders. Jy is vir hom oneindig waardevol. Glo hom, vertrou hom, en leef dat jou lewe ooreenstem met dit wat God se kinders betaal, kinders wat weet
dat hulle in die liefde van God gedra word. Jy is geroep en deur die toewyding van Jesus bestem om God se seën oor te dra. Jy is tot 'n priester gemaak. 'N priester wat die seën van God kan aangee. Nou, laat die seën van God deur jou die wêreld invloed. Jy is bevry van die mag van die duisternis. Woon nou in die lig en straal lig uit. Hoe lyk dit in die praktyk? Wat en hoe moet ons wees om lig te lewe, om liefde te lewe? 'N paar van die dinge wat die apostel noem, is dit ek ook vir ons relevant. Gierigheid. Om meer en meer te wil hê. Is dit nie die basiese beginsel van ons kapitalistiese verbruiker samelewing nie? Ek wil alles hê, alles en nog meer, en ek wil dit nou hê. Is ons nie ook daardeur beïnvloed nie? Kan ons van dit wat ons het, laat vaar? Kan ons lewe met minder? Ons het nou die begrotingsrede gehad, en dit is duidelik, dat ons as land, as Suid-Afrika, eintlik bo ons middele lewe. Kan ons minder vat, en meer gee. Want dit is anders as die meeste mense probeer doen. Hulle probeer meer vat en minder gee. Dit sal moeiliker wees vir ons in die komende jare. Maar as mense in ons land minder vat en meer gee, dan sal die probleme opgelos kan word. Kan ons die Here vertrou dat Hy vir ons sal voorsien en dat ons met minder goed, ouer goed, met eenvoudiger lewenswyse kan lewe. Ons moet die hoerery en onreinheid by ons laat voorkom, die skryf die apostel. Is dit vir ons relevant? Weereens, dit raak 'n belangrike aspek van ons samelewing. Seksualiteit as bevrediging van my eie behoeftes, van my eie drange. Hoeveel word nie gemaak van die bevrediging van myself? En ek dink aan die interpretasie van Luther in die katechismus, om nie ander vir my te gebruik nie, maar om hulle te dien, hulle te help in alles wat hulle nodig het. Hoe is ons verhoudings? Stel ek diens aan my familie, aan my eggenote voorop, of dink ek meer aan myself? Dan woorde, gepratery. Los woorde kan groot skade doen. Hoe vinnig kan woorde konflikte laat ontbrand, mense seermaak? Leuns wat versprei word, maak vertroue tot niet. Fake news verdeel die samelewing. Slim woorde kan mense verkleineer. Dom woorde kan dinge van groot belang van hulle inhoud beroof. As ons praat, is dit so dat waarheid en liefde en geregtigheid bevorder word. En dit begin reeds by klein gesprekke. Sê ek wat opkom in my gedagtes om my woede, my seer lig te maak? Laat ek my net uit om beter te voel? Of dink ek na oor wat my naaste, my buurman nodig het om te hoor? Dink daaraan, as Christene is ons kinders verteenwoordigers, gesandtes van God. Sien mense God
in my optrede, in my lewenswyse. Ervaar hulle God se liefde as hulle met my in aanraking kom. God het soveel liefde vir ons gegee. Vloei dit deur ons na ander toe. Ons het gesien dat wat die apostel van praat, kom voor in ons samelewing en ook by onsself. Dit is tyd van passie, tyd vir omkeer. Ons besef dat ons nie die mense is wat ons behoort te wees in Christus nie. Ons kan nie onsself maak tot die mense wat ons behoort te wees in Christus nie. En toch is ons geroepe om anders te wees. Christus het homself vir ons gegee, waar ons onsself hierin verdiep, daar sal dit ons ook laat groei, sodat ons lewe nie 'n lewe vir onsself is nie, maar 'n lewe uit die liefde van Christus en vir die liefde van Christus, sodat hierdie liefde deur ons kan vloei. God het ons sy kinders gemaak. Ons is kinders van hom wat hierdie wêreld oneindig lief het en sonder einde gee. Mag sy gees in ons werk, sodat ons waarlik sy evenbeeld kan wees. Mense waarin die liefde van God gesien kan word. Christus is lig van die wêreld. In hom is ons lig gemaak. Mag sy lig deur ons skyn. Kom ons leef dit. En vra hom weer en weer, en verwag van hom weer en weer, dat hy ons diegene sal maak wat ons in hom moet wees. En dan sal die vrede van God, wat groter is as ons verstaan, ons harte en gedagtes bewaar en lei tot ewige lewe in Christus.